Hierdie week op Bravo. Ons klop aan by Amy Kleinans Kurd en gesels oor The Real Housewives van die Wynlande. Jy het self baie geleer uit die reeks. Sal jy dit ooit weer doen? Ek weet nie. Corlia Botha gesels vir haar 10 jaar as solo-sangeres en ons ontmoet die nuweling sangeres, Deedrey Barnard. Dis Bravo. Elke sonderdag aand om 6 net hier op kykNET.